Dis nuustyd op SABC 2. Welkom by Finansie Bulletin. Ja, goeienaand inderdaad. Dankie dat jy ingeskakel het. Hier is die hoofnuus. Die eienaar en werknemers van die Enyobeni-kroeg in Oos-Londen in die Oos-Kaap is vrygelaat na 'n hofverskyning. 21 jong mense is op 26 Junie op raadselagtige wyse in die taverne dood. Die 52-jarige kroegeienaar en 2 werknemers staan tereg op aanklag van die oortreding van die drankwet na beweerde alkoholverkope aan kinders. Die jongste van die Enyobeni-slagoffers was 13 jaar oud. Die kroegeienaar moet weer op 19 Augustus in die hof verskyn. Die 2 werknemers is elk met R2000 beboet. Die forensiese ondersoek na die oorsaak van die slagoffers se dood duur intussen voort. 'n Polisiewoordvoerder sê geen verdere inligting het tot dusver aan die lig gekom nie. Die kantoor van die ouditeur-generaal in Noordwes sê swak munisipale auditverslae kan toegeskryf word aan onstabiele leierskap op sowel politieke as administratiewe gebied. Nie een van die provinsie se 22 munisipaliteite het 'n skoon audit vir die 2020-21 boekjaar ontvang nie. Die ouditeur-generaal sê dit is al vir langer as 5 jaar die toedrag van sake. Noordwes gaan gebuk onder swak leierskap en politieke en administratiewe onstabiliteit. Dit is geen verrassing dat daar geen skoon audit was vir een van Noordwes se bankrot munisipaliteite nie. We have seen a number of instability issues at a leadership level, which over a period of 5-year term has resulted in these outcomes not improving as one would have expected. We are talking about 9 disclaimers, municipalities that have been disclaimed. 1 municipality received an adverse, I think 9 received qualified opinions, and only 3 received financially unqualified with findings. Daar is ook kommer oor die groeiende getal onregmatige bestedingssake op plaaslike regeringsvlak. Die Lekwatamani munisipaliteit wat Bloemhof en Christiane insluit, is onder die slegstes in die provinsie. Because political instability as well is contributing towards this all of these things of lack of service delivery, disclaimer audit opinion. So once the political side of the municipality is stabilized, you then be able to move forward and hold those who are supposed to be accountable to be accountable. Inwoners sê die swak munisipale bestuur het 'n impak op dienslewering. Are people leaving this town because of the service delivery or non-service delivery, as they are saying that there is no future for anyone or their kids here? Landswyd het die voortsleepende swak munisipale dienslewering Landsburgers nasionale klaaglied geword. Transnet sê daar lê nog 'n lang pad voor vir 'n veilige spoorwegomgewing. Statistieke toon derde partye is by meer as 90% van alle sterftes op spoorinfrastruktuur betrokke. Van die spoorsektor se grootste veiligheidskwessies is betreders en spooroorgang gebruikers. Ten spyte van waarskuwings onderskat mense steeds die risiko's om naby spoorlyne te wees. Inwoners naby Oos-Londen in Pretoria sê hulle is bewus van die gevaar, maar het geen ander keuse as om spoorlyne oor te steek vir toegang tot die George Mukuri Hospitaal in Ga-Rankuwa, winkelsentrums en skole nie. Plaaslike taxi-operateur sê hulle verleen hulp aan diegene wat die spoorlyn oorsteek. We assist our passengers, scholars and everybody who passes here. Transnet sê daar is meer as 400 sterftes in die afgelope 5 jaar aangeteken as gevolg van betreders wat deur treine getref is en ongeveer 80 ander was as gevolg van selfmoord en moord. Transnet sê betreding is 'n strafbare oortreding en onwettig. Transnet sê hulle doen alles in hul vermoë om die vlak van bewustheid te verhoog. 'n Verslag van die Kommissie vir Geslagsgeweld skets 'n sombere prentjie van sommige polisiekantore se onvermoë om die slagoffers van geslagsgegronde geweld te help. Die kommissie het bevind dat kapasiteitbeperkings die polisie se reaksievermoë kniehalter. Die kommissie het ook bevestig dat geslagsgegronde geweldsake toeneem, maar vertragings met DNS-toetsuitslae veroorsaak dat sake onttrek word. Got to stress
Die kommissie het verskeie polisiekantore landwyd besoek wat as brandpunte vir geslagsgeweld bestempel word. Die doel is om steun en geregtigheid vir slagoffers van geslagsgegronde en seksuele geweld te versterk deur die bevordering van slagoffervriendelike polisiekantore. Die instellings moet ook toegerus word met voldoende hulpbronne om doeltreffend op slagoffers se behoeftes te reageer. Van die probleme sluit in 'n tekort aan polisievoertuie, vertragings met DNS-toetsuitslae en swak opgeleide polisiebeamptes. Police stations are critical in helping services of victims of gender-based violence. Into practicing the police station, we find that it is very difficult as commissioners as we went in and out of the police station. Sommige polisielede het ook nie empatie vir en 'n sensitiwiteit heens die sake nie, weens 'n gebrek aan behoorlike opleiding. Die slagoffer wat deur 'n man met die dood gedreig is, beweer 'n polisiebeampte wou haar nie help toe sy om hulp gepleit het nie. He said, "Don't call me, I don't want to get involved in this matter, in your matter." And he hung up. And I reported this in court. And then when I called him afterwards to say the matter was postponed, to check how he's feeling, what's happening now, he said, "Don't involve me in your matter," and he cut the call. "Don't call me again." We need to relook at the impact of those training and whether those training are actually changing the behavior of the members. So we acknowledge that and we're going to look at that. Matonzi meen dis meer 'n dienskwessie as 'n tekort aan polisievoertuie. We still have a challenge in terms of our vehicles being repaired on time from the colleges, and we are addressing that matter. One of the things that we have done to make sure that we improve the turnaround of the vehicles from the garage, for instance, is that we have recruited the artisans to assist our mechanics. Vertragings met DNS-uitslae belemmer ook die proses. Backlogs are real and they do cause case withdrawals, but what we said and have recommended is that the targets must be monitored. The resourcing must be consistent across the SABs, and we cannot have concentration of resourcing in some and not others, and I think that's the critical problem. So the backlogs haven't necessarily been alleviated to the extent that we would have wanted. Van die kommissie se aanbevelings is standaardisering, strenger voorkomingspogings, mobiele howe en behoorlike wetstoepassing. Die polisie het hom hiertoe verbind. Padvrag-operateurs sê die staking deur duisende Suid-Afrikaanse inkomstedienswerkers begin die beweging van goedere by sommige van die land se belangrikste toegangspunte beïnvloed. Werkers staak sedert gister en eis 'n 12% loonverhoging, terwyl die werkgewer 1,3% aanbied. Die SAID hou vol dat douanebedrywighede by hawens van binnekoms veral grensposte nie onderbreek word nie. Vragmotoroperateur sê hulle staar nou lang vertragings by die grensposte in die gesig. Dit is bykomend tot die voortdurende ontwrigting in die logistieke bedryf. Die Vragmotorbestuurdersvereniging van Suid-Afrika sê operateurs kan nie meer vertragings bekostig nie weens die gevare om vragmotors vir 'n lang tyd by die hawe te laat parkeer. The border posts have problems because instead of taking a day to cross over, it takes about 2-3 days. And it's got a criminal element in it. Die vragmotorbestuursvereniging sê hy is bekommerd dat goedere wat verval vermors kan word. At the moment, the delay that we'll be facing is going to affect on the goods that we are transporting. There are goods that is time limited. They must be there on time. For example, the perishable goods, explosives, flammable goods. You cannot afford to stand when there's already congestion of 2 days, and this situation is adding on another extra 3 days on top of it, because you need now to deal with the current congestion that has already been piled up because of the strike. Die SAID sê sy douane gaan staat maak op die ondersteuning van ander regeringsagentskappe oor alle grensposte, veral die Suid-Afrikaanse polisie, om te verseker dat bedrywighede voortgaan. Woedende inwoners van Standerton in Mpumalanga is keelvol vir die gebrek aan of afwesigheid van dienslewering. Hulle kla oor vuil water, voortdurende kragonderbrekings en swak padinfrastruktuur. In sommige gebiede is dit gemeenskappe reeds maande lank sonder water. Inwoners het na die Munisipaliteite opgeruk en 'n griefskrif oorhandig. Woedend en gefrustreerd, want die owerhede kom nie hulle beloftes na nie.
Ons kan nie so leef nie. Klein besighede kan nie oorleef nie en maak toe weens beerkrag. Ons kry 3 keer beerkrag. Eers is in die munisipaliteit, daarna Eskom en dan kry ons ook gebiedsbeerkrag. Dis reeds 8 maande sedert die Lekwa Gemeenskapsforum die munisipaliteit by die ANC oorgeneem het. Maar inwoners sê niks het verander nie. They have known about this problem for quite some years now, and there are ways to rectify the situation, but it's not being done. We are here today to ask them to do it. There is a lot of old people in this town, a lot of poor people in this town, and they cannot afford solar generators and these things. Die burgemeester sê die vorige administrasie het nie die infrastruktuur in stand gehou nie. That's the problem that we've inherited, because the water infrastructure and the electricity infrastructure were ignored for years. There was no maintenance done. There was no work done on water, no work done on electricity. What we are doing now is to provide permanent solutions to these problems, because the previous administration only made copy and paste solutions. Maar die kragkrisis kan jarelang voortduur omdat die munisipaliteit Eskom 1,5 miljard rand skuld. Duisende werkers by Tiger Brands se Langeberg en Ashton Foods fabriek het 'n tydelike reddingsboei ontvang. Dit na 'n ooreenkoms om die fabriek vir die komende seisoen aan die gang te hou. Kommer het die afgelope paar weke toegeneem nadat die maatskappy aangekondig het dat hy nie 'n koper kon kry, sedert die besluit 2 jaar gelede geneem is om die besigheid te sluit nie. Die fabriek is reeds vir dekades een van die grootste werkgewers vir die omliggende gemeenskap. Tiger Brands sukkel sedert Mei 2020 om 'n koper te kry. Die moontlike sluiting sou duisende mense werkloos laat. Die maatskappy, vakbonde, produsente, werkers en die regering was die afgelope paar weke in gesprekke om 'n oplossing te vind. The flexibility, open-mindedness and good faith shown by all parties in reaching this compact will allow for the rigorous exploration of any new proposals in respect of the deciduous fruit processing operations, while also securing the jobs of 250 permanent employees and 4,300 seasonal workers directly employed by us for a further season. Die besluit is wyd verwelkom, veral aangesien werkers tans gebuk gaan onder hoë lewenskoste en rekordhoë brandstof- en voedselpryse. Dit is vir ons baie belangrik dat ons moet kyk na 'n langtermyn volhoubare situasie. Daar is 3 fasette van hierdie ooreenkoms, naamlik dat die boere, die produsenteorganisasies inkoop by hierdie proses. Die tweede is dat Tiger Brands, die organisasie, moet ook seker maak dat ons kyk dat hierdie ooreenkoms ook werk kan beskerm op die langtermyn, nie net op die korttermyn nie. En derdens, en dit is waar ons nou is, om te kyk na potensiële investeerders wat ook wil kyk na die belange van die boere, die belange van die werkers, maar ook meer die belange van die Kaapse wynlande, van dit is die grootste sagte vrugtebedryf suid van die Ewenaar. Vakbonde sê hulle pogings het die gewenste resultate opgelewer. We want to warn Tiger Brand. They must not think that they are part of the solution of or the agreement itself willingly. They are part of the agreement because they have been pushed into a corner in order for them to agree that we need to give the 12 months in order for workers to find a solution. Now, what we are saying also as a federation, that the solution that can be brought to the table should be a solution that will have workers and the community there. Tiger Brands sê hy soek steeds na 'n koper om die voortbestaan van die fabriek te verseker. Vanessa Puna, SABC nuus, Kaapstad. Inwoners van die Siyahlala township wat langs 'n spoorlyn in Langa in Kaapstad bly, is skepties dat die regering die spertyd gaan haal om hulle te hervestig. Die Passasierspooragentskap van Suid-Afrika het verlede jaar 'n uitsettingsbevel gekry. 'n Hofbevel is egter in Julie verlede jaar toegestaan aan die uitgesette families om teen 29 November verskuif en hervestig te word. Die spertyd is met 8 maande verleng tot einde Julie vanjaar. Die minister van vervoer vir Kilembalula het in Mei gesê 'n stuk grond is vir bevestiging gevind. Inwoners is egter skepties dat Prasa die families betyds gaan verskuif. Spoornetwerke het tydens die COVID-19 pandemie onder ongekende vandalisme en kabeldiefstal deurgeloop.
En nou vir die markaanwysers. Die rand het teen die sluiting van die JSE om 5:00 vanmiddag sterker teen die vernaamste geldeenhede verhandel. Die JSE se indeks van alle aandele het laer gesluit. Die prys van goud, platinum en Brent-olie was teen die sluiting van die JSE hoër. Ons het ongelukkig nie die landbougewasse betyds vanaf die JSE ontvang nie. Goeienaand en baie welkom. Vanaand sal 'n koue front ligte reën bring oor Kaapstad, onstuimige see-toestande allangs die suidkus en dit sal gedeeltelik bewolk wees oor die Wes-Kaap en die Weskus, sowel as die noorde van die land, verder droog en mooi weer oor die res van Suid-Afrika. Môre is steeds onstuimige see-toestande allangs die suidkus, sowel as die ooskus en dan ligte reën allangs die kuslyn en bewolk in die suidelike helfte van Suid-Afrika, sowel as 'n gedeelte van Limpopo, verder mooi weer en droog oor Suid-Afrika. Nou kyk ons na die temperature in Gauteng. Môre die maksimum daar 20 sowel as Carletonville. Bronkhorstspruit se maksimum is 22, oornag vir Vereniging 3 en later 18. Nou in Limpopo in die noorde van Suid-Afrika warm daar 27. Lephalale ook warm 25 en Bella Bella oornag 8, later 24 en Phalaborwa se maksimum is 28 grade Celsius. Die volgende provinsie Mpumalanga, dit sal sonnig wees oor die hele provinsie. eMalahleni se maksimum is 22, oornag in Standerton vriespunt en later 18. Ermelo se maksimum is 20. Nou in KwaZulu-Natal al langs die kuslyn, Richards Bay 25, Durban 23 en 'n koel oggend vir Kokstad 1 later 21. Dit sal koel tot koud wees in die Oos-Kaap. Bega se maksimum is 18, Willowmore 16 en Graafrenet oornag, waar dit ook bewolk sal wees, 5 later is 16 grade Celsius. Ook koud in die Wes-Kaap, Kaapstad se maksimum 14, Kaapagullis 16 en dan in die tuinroete George 16 sowel as Mosselbaai, waar die maksimum 16 grade Celsius sal wees. Nou in die Noord-Kaap, daar kyk ons na Sutherland oornag 1, later 10 en Springbok se maksimum sal 17 wees, Kimberley 20 sowel as Kuruman, waar die maksimum ook 20 sal wees. In die Vrystaat, sentrale dele van Suid-Afrika, sonnig in Wepener, oornag 0 en dan 18, Botawil se maksimum is 20 grade Celsius. In Noordwes, die laaste provinsie van ons weervoorspelling, Tosca 22, Rustenburg is 23, Potchefstroom 22, mooi weer oor die hele provinsie en dat Taung 5, later 24, Vryburg 23, dis die maksimum daar. Is dan al van die weersentrum. Goeienag.